with love. Excellent, Dandel, and I want smile. Shit. Okay. What's still? Wel, meneer. Maar wat het ons hier? Middag, kaptein. Het ons te vinnig geruim. Licentie? Ek het het. Is jy right now, man? Jy licentie is in jou beers, Piet. Ja, ach, shit, natuurlijk. Wat bewe jy so? Voedselvergiftiging, kaptein. Van gisteraand se vleispastei. Ek praat nie met jou. Wat doen jy? Ry. Chill, my bro. Dis wat jy doen as jy die kop sien. Wat doen ons nou? Langs hulle stop. Sy aandag probeer aftrek. Is jy mal? Hou jou bek. So wat het julle agterin? Ek en my neef trek af Kaap toe, kaptein, soos my klere was goed. Daai soort van ding. Ek is nie jou kaptein nie, en ek praat nie met jou nie, ek praat met hom. Maar jy lyk my lekker tens. Gaan jy vir sê wat aangaan? Oh, maar ek was maar net bietjie siek gisteraan. Siek gewees, ja. Wat het jy agterin? Hy skies toch. Jy is wel gel. Nou daar by julle. Gaan jy vir my sê wat jy agterin of moet ek self kyk? Ons is al klaar laat. Kan ons nie hierdie besigheid op 'n ander manier uitsorteer nie. Meneer, terug in julle voertuig. Môre. Ons is net op soek na aanwysings. Stop net daar. Sit neer jou wapen. Sit jy joune neer, hond. En jy omskiet nie, Baz. Ek soek die moeilikheid nie, ouwens. Ons haal allemaal diep asem. Sit neer jou wapen. Okay. Stadig. Baz. Jay. Maak oop agter. Buster, vat die kar. Haal my kar so wat. Hou jou bek. Asseblief, ek swoer ek sal nie 'n woord sê nie. Vat die kar, brand hom af. Doen net wat jy wil. Bosman, wat die fok? Hola. Sy belt. Ons die baie tyd hier. Bind hom vast, gooi een sak oor sy kop. Vat sy kar, ry achter ons aan. Ons beter wikkel. Wat gaan julle met hom doen? Jy sal sien. Gaan jy hier bly? En wacht tot die rest van die kaps kom. Jy nooit die fucking werk gegeet nie. Ek is regtig jammer. Jy weer is my eerste keer. Ek sal regmaak. Ja, jy sal. Draai daar vooraf. En sit jou flikker aan, dan kan die rest van die ouens ook weet wat aangaan.
grootte. Wat soek jy hier alleen in die pad, hm? Dit kan gevaarlik raak, jong. Kom. Hy is swaar. Go! Kom los. Al die sak af. Piet! Ja? Kry jou gat hier. Asseblief, los my net. Asseblief. Bula, bring sy wapen. Jy hou jou bek of ek skiet hom af, het jy my? Het jy my? Ja. Geef het Piet. Piet. Kan je skiet? Ja. Ja, toe, wijs mij. Skiet uit, klop. My fuck, Piet, twee handen. Je zegt, je kan skiet. Ik heb het al gezien we lopen. Op die TV? Ja. Mijn lieve fok. Die safety is nog aan. Nou, is afstand een beetje bij om je binnen. Skiet uit, klip. Go.
Nog een keer. Je weet, hier is alles jouw schuld. Ja. En je wil het recht maken. Ja. Misschien dom. Alsjeblieft. Alsjeblieft, ik zweer. Bosman, nee. Wat stel jij voor, AJ? Hè? Kom, wees jij die baas. Wat stel je voor? Ik. Alsjeblieft. Hoe komt Bindels om mij niet vast? Nie? Hij heeft Klaans gezichten gezien. Ik en Bijs het reeds criminele records. Niks sê, maar ik zal niks sê nie. En jij gelooft hem zeker? Nee, ik. Fok, Bosman, dat was nooit op je agenda. Nie. Wat was op jouw agenda? Gebruik papi's trustgeld om je tip te kopen. Zolang jij jouw handjes net niet hoef vuil te maken, hè? Wat was op jouw agenda? Je weet, ik is niet zo. Nie. Hoe is je dan? Hier is je baas. Moet je dit vergeten, nie. Piet. Piet. Standaard. Schiet om, Piet. Wil jij terug gaan naar mami toe? Wil jij voor mij werk? Wil jij een man wees? Wat schiet om dan? Nou. Boze wereld, Emma. Vol boze mensen. Bas, Jay, kry af! Je vecht die veldslag wat je kan winnen. Als je niet kan winnen, dan val je terug. Geen geweld, alsjeblieft. Geen geweld. Je hoort, Jay. Geen geweld, alsjeblieft. Shhh. Kom, Akin. Praat. Oh, ik kan het gebreken. Charlene. Charlene! Wat dan? Shut up! Als je woord zegt, snijd je op je af. Mijn zoon. Kom. Alsjeblieft. Zij is deel van die gemors wat jij veroorzaakt. Ik is rechtig jammer.
Stop. Jy gaan betaal weer. Ek kan nie. Vandag word jy 'n man. Weet sy kar het gebreek. Sy moes die skote gehoor het. Toe, Piet. Doen met jy met doen. Wag. Jy ook nou een probleem. My ma het my geleer, mens mors nie met kos nie. My man moet eet ook. Ek het daar gevang. Ek eet eerste. Meneere, meneere. Soveel honger. So min kos. Sien jy kans, Piet? Jy, call it. Kop of stert? Kop. Altijd. Een voorwaarde. Die een wat eet, gaan nou met skiet ook. Is jy in? Dit sit nie in sy broek nie. Ek verdien hierdie bosman. Geen kans. Miskien wys ons ander finansierder wat regtig in hom steek. Deel ek sin. Kom, Woody. Wat, AJ? Wat is die verskil? Kom, sê my. Kom. Sê my. Nou. Sorry, Jay. Luria. Wat is haar naam, Pie? Skarabog, jy gaan verseker my praat. Hierdie werk op haar. Doofie binnen. Hm? Wil jy oogie verloor? Emma. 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 Wat is een mooie naam. Oula. Jy mors met tyd. Kom, Emma. Kom, speel by my. Nee. Kom. Nee. Kom, ja. Nee. Nee. Ons kyk hoe lyk jou lyfie. Nee. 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 Thank you.
Alles is een wapen. Twee meter. Twee donders een meter en je kan hem niet vrek skiet nie. Vat jy sy kar, ry hom terug en moet het asjeblief jou op fuck nie. Maak klaar met die girl. Ons ry oor 10. Sleutel gekry. Jy's 'n moroon. Kry haar. Nou. Dis nie my skuld nie, as Piet. Shut up! Piet, bring die radio's. Elkeen vat een op kanaal 4. Pers Jay vat die kar kyk of sy nie terugpad toe is. Julle twee op daai koppie. As hulle iets sien of hoor, roep dit in. Piet, die radio's. Onthou tog om dit goed aan te sit. Let's go.
Your call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again. Kar is nog hier. Maar sy het haar foon saam met haar gevat. Daar is nie sy nie. Emma Leroux. Sy is 26. Volgens haar kar se registrasiepapiere sê van Stellenbosch af. So sy is nie van hier nie. Iets het elkaar zo'n boete gehaald. Hou vast. Lekker zie je hoe die pad is. En die veld in. Jane. Beter kom. Ons weet waar sy is. Sê vir Jay met ons kar bring. En haar kar. Ons het nie nou genoeg tyd om die beach se kar te sleep nie. Ons moet haar kry voor sy by haar plaashuis uitkom. Almal pad toe. Ons kry julle by bed. Bosman. Wat? Ek kan ons spoorvat. Hoe nou? Jy weet mos, ek het 'n paar jobs probeer. Ek het hierdie veldwagterkursus gedoen. Ek kan spoor sny. Wil jy nou meer? Piet Verdriet is dalk net bruikbaar. Kom. Draad. Toe daai kant toe. Is jy seker? Ek hoop jou spoorsny is beter as jou skiet. Ek seker. Bes, vir jou spore uit. Ons wil jy met 'n boer verbykom en gaan rondsniffel. As jy klaar is, dan kom jy. Dis moet manne. Thank you.
is wat ze die kar uitgevat het. Stap, toeristen. Jy het al die spore weggeveer. Ja. Die pad is skoon. Hierdie help ons niks nie. Want toe nou, Piet? Hierdie kant toe. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy is seker al klaar moeg. Mooi, dan kan ons hom makliker vang. Als hy gaan dors word. Hy borrel wat sy laat val het. Ek dink sy het water kom soek. Vir 'n kar. Dit beteken sy het die water by haar gehad nie. En ek het gedog jy is net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir 'n paar cheap thrills. Maar ek dink sy is bang. Sy is moeg verdwaal en sy is dors. Die draad gaan aan die mekaar maak. Sien jy daai twee spoor? Dis wat sy gaan vat. Maar dit is makliker en sy gaan hoop dit vat aan haar mense op water. Ons sal sien hoe slim jy werklik is. Maar nog een probleem. Ons gaan ook water nodig hê. Ek was reg. Kan beter ons wikkel. Emma! Emma! Daai kant toe. Ek dink sy gaan op die twee spoorpad bly. Dis interessant. Hoekom? Miskien is dit disoriëntasie. Sok, in paniek.
Mooi. Die sê Nikal, hy, sê vir my, rij jou dokter nog even het karretjie. Waar het jy hom gesien? Ja, hy het op die Bokpoortpad, so 20 kilometer van die teer af. Maar, lyk my sy het engine moeilikheid. Ek sien haar nêrens. Ek kom. Ok, sien julle. Ah. Het die moeilikheid veroorsaak. Nie nou in ons spore kom klaar nie. Die girl is die stupid die. Sy weet ons jag haar. Moet nie met my neek nie, Piet. Ek neek nie met jou nie. Kyk, sy het 3 stelle spore gemaak. Hier, hier en daar. Ons sal al 3 moet volg. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai kant. Jy dood seker daarvan. Hæ? Jy het 2 spoorpatroon. Dis wat ek sou gedoen het. Jy is nie sy nie. En jy is glad nie so slim as wat jy dink nie. Ons het die radius. Ons split op. As jy haar kry, roep dit in. OK. Jy is so seker van haar rigting. Vat jy in Boela die spoor. Pas Jay hier af. Ek kan Piet sal die invat. Gebruik die radios as jy iets sien. En maak gauw. Voor die hele bezigheid vrat raak. Wat doe jy nou? Bosman het gesê ons moet inloop. Bosman het gesê. Nou vat jy skielik orders van hy syke af. En dis presies hoekom ons nie kan kans vat nie. Kom ons gaan maak iets seker. Dis al. Water is lewe. Water is oorlewe. Veil water kan jou siek maak, kan jou starig maak, swak.
myne. Wat maak hier jou? Ek dink dit is fyn om dit te verkoop aan skoolleiers. Fok hulle lewe op, maak hulle lekker stadig dood. Maar as ek met die stadslid speel, dis te erg. Vir vakkerij sê jy is een krimineel net soos die rest van ons. Maar as jy jou handjies wil skoon hou, is dit okay. Maar ek gaan afsoen toe en ek gaan bykie met haar speel. En vat in haar radio. Fuck it, Boela, ek ken jou nie meer. Jy het my nooit geken nie, jy het nooit probeer nie. Ek het te veel fucking daddy issues. Sê jy blij? Geef my net zo 10 minuten. Dankie, Bani. Dis die minste wat ek kon doen. Dis net jammer oor die omstandighede. Van gesê, kom ons koop vir jou nuwe kar. Maar toe wil sy Indië toe vir karma of iets. Alles is precies soos ek het gekry het. Iemand het die spore gevee. Vaderland. Maar hoekom? Wat? Vijf, dalk 6 maands. Hulle is hier oor. Emma ook. Jacques, ek dink ons met die politie bel. Ek dink jy het gaan help nie. Vaderland, wat bedoel jy? Ten eerste, sy is op pad huis toe. Dis wat, 40 kilometer? Min of meer. Sy ken hierdie wêreld soos die palm van haar hand. Bel die politie, Jacques. Die engine is kut. Die verkoeler se water het al weggesuiver. Dit moes al meer as 'n uur terug gewees het. Die politie gaan sukkel om in te haal. Dis rowwe terrein hier. Thank you.
Duitser, ek swer ek skiet jou. Maar wat gaan ons doen? Sy het my seun se rugsak gevat. Sy tyd gehad om te dink, om voor te berei. Ons moet iets doen. Ek het gedoen wat ek kan, Mani. 10 jaar gelede. Gooi die water. Doe die bottel en gooi dit hier. Kom. Kom. Oh. 10 jaar gelede. Ek het haar alles geleer wat ek weet. Van sy so groot was. Militêre goed. Ja. Jy weet, spesmagte, Rikki. Ja. 10 jaar is 'n lang tyd. Ja. Miskien te lang. Niet te dom voor een fucking stadsgirl nie, nee. Wat nou? Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, Skarrebol? Huh? Fight opzit nie, hè? Huh? Asblief. Oh. Jy kan nog wegkom. Asblief. Okay. Dit is 'n bose wêreld, Emma. Daar is sekere dinge wat mense en diere verander. Oorlog, gierigheid, welis. Erger as diere. Relax, relax. Hey, hey, hey. Shhh. Het kan lekker raak. Asseblief, ek wil jou nie seer maak nie. Jy wil my nie seer maak nie, hè? Nee, ek wil regtig groot speel. Trek uit jou klere. Kyk vir my, moet ek jou weer swaai? Dan trek ek dit vir jou uit. Sommige mense is erger as diere. Van Jacques Leroux. Van 1 verkenningskommando.
daar die stemme. Hulle weet nog wie ek was. En dit klop, klop, klop hier deur my hare. Want jy het gesê as ek jou wil hê, dan moet ek jou kom hou. Met bloed en zweet. Ik heb nooit opgehouden met te leren. Zij wou niet leer. Ze was 16. Ze heeft vinnig geleerd, Mani. Ze was verbeten. Verwoed. Destijds het gedink, het is woede. Oor haar ma en die kanker. Verbeten, gefokus, kwaad. En een soort natuurlijke aanleg vir die hand-tot-hand gevechten. Zelfverdediging, verveld kunst, maar niet voor vuurwapens, nee. Leg op je geweer, Emma. Is er niet aarzel. Stadig, stadigheid. Voel hoe die wapen deel wordt van jou lijf. Jou wezen. Jij is die wapen. Die teken. Jij moet die teken haat. Je moet hem wil doodmaak. Hier binnen. Alweer. Lig op. Vat jou tijd. Nooit leer skiet nie. Weet nie hoekom nie. Sy was nie bang vir wapens nie. Sy kon net niks ooit raak skiet nie. Vat ek aan jagveld toe. Op 16. Agter 'n springhok aan. Sy het die dier gekwes. Toe kyk sy na die bok, begin huil. En sy, dis nie reg nie. Nooit weer nie. Nooit weer vleis nie, want diere is heilig. Nooit weer doodmaak nie, nooit weer oorlog nie. Nooit weer leer beklei nie. Toe vraag ek vir haar, maar hoekom? Toe sê sy vir my, kyk na jou pa. Kyk hoe gekwes is jy. Dis wat oorlog en beklei aan jou gedoen het. Ja, ons dag gekry. Skiet haar, ek kom. Het is nie so eenvoudig nie, Bosman. Wat? Boela waar hy is. Hy is vooruit en nou antwoord hy nie sy radio nie. Kan jy hom sien? Nee, maar ek kan haar sien. Boela, wat de fok doen jy? Ek swer as hy hierdie dag gaan opkaas. Sy het weer begin loop en ek sien nog steeds nie vir Boela nie. Kry hulle spore, nou. AJ, skiet daar. Hoor jy my? Dis toch daar. Ga nader jou, idiot! Jay, hoor julle? Ons is op pad. AJ! AJ! Ek hoor jou. Gaan bel die politie, Mani. Sê hulle my die chopper bring. Ek gaan nie voor donker hier wees nie. Wat gaan jy doen?
Sy gaan dors word in die rete. Ek gaan al die water gehad het toe ry. Dis al wat ek kan doen. Was die ouens al vang, Jacques? Seker nie onmoontlik. Maar miskien, as hulle haar kwaad maak, as hulle haar te ver kan dryf, miskien onthou sy om verwoed te wees. Miskien onthou sy alles. Jolie vergeet nie, dit sit nog alles daar. Hoop jy is reg. Ek ook. Bula is dood. Wat sê jy? Ek sê, Bula is dood. Sy het op het een mens doodgesteek. Jou idioot, vir wat het jou om alleen laat gaan? Sy het sy geweer gevat. Bula is sy geweer. Het jy gehoor wat ek gesê het? Oor nog een ding. Ek was reg. Sy is nie verdwaal nie. Sy beweeg nog die hele tyd in een rigting. Sy is op jou spinkie, Bosman. Hy is 'n Maroon. Sê asseblief vir my, jy sien Bula se radio na by jou en dis kom jy alles uit Bassein. Jou naam is Bosman, hè? Geweer in 'n radio. Maar 4 ure gaan ek die polisie bel. Julle sit se 2 ure van julle kar af. So dit gee julle 2 ure voorsprong. Dalk wil julle dit gebruik? Ek gaan jou stadig laat vrek, bitch. Jy moet my eers vang, bitch. Hey Jay! Skiet 'n skoot af wat ek kan hoor waar jy is. En blijf van die radio af! Some do. Daar is hy.
Sy verdiende loon. Idioot. Kry hulle spoor. Hierso. Wag. AJ! AJ! Praat met Twee min naar bed. Vier om te gaan. Ek gaan nou baie seer maak. Wat gaan aan met jou bed? Ek voel nie lekker nie. Ek dink is die water. Jy beter ons hier ophou nie. Kom, kom! Thank you.
Ons maar. Daar. Het ja. Wat zal zien? Zij is vastgekeerd, ik cover jullie. Als zij move, schiet ik haar frek. Zij heeft twee guns. En ons heeft vijf. Jesus, Piet, jy is een useless donor. Het is die water. Ek voel het ook. Roer jylle gatte, dat ons hierdie gemors kan klaarmaak. Go! Als hij schiet, is een fucking meisie! Thank you.
Piet, as jy nie nou jou shit by mekaar kry nie, dan los ek jou net hier, hoor jy my? Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat jy nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om. Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sê jy laat gaan. Asseblief. Ek maak die mense seer, ek sê pasiefis, asseblief, moenie my doodmaak nie. Ek sal hardloop. Ek sal net weghardloop. Ek beloof vir op my erewoord. Kyk. Darlie, my God. Ek kan niks doen nie. As jy ophou, hardloop, skiet ek jou. Ek beloof vir jou. Jy kyk nie eens na daai geweer nie, verstaan jy my? Piet, wat gaan aan? Baz. Jay, Pete. Hey, Tila. Thank you.
on! Ze bang met de meisje te verkleinen. Ik zie haar wees. Waar meisje recht. En ik kom bij ze naar het van. Kombuiswerk. Strijk. Net in om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. My dag, Bob Lap.
Eindelijk weer schiet vandaag. Het is hoog tijd.